Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy saam is. Nou ons is in, kan jy glo, einde Maart en ons is op pad na Goeie Vrydag toe. Gister was Palm Sondag, besondere dag. Ons gaan vandag ons skrifte daar begin en dan hierdie week so 'n heilige week tyd spandeer tot en met natuurlik Goeie Vrydag en Saterdag. Kom ons begin. Lukas 19:41. Hy sê: Toe hy nader kom en die stad voor hom sien, het Jesus oor die stad begin huil. Hy het verder gesê: As jy op hierdie oomblik maar net wou insien watter dinge vir jou vrede bring, maar nou is dit weggesteek vir jou oë. Daar sal dae oor jou kom dat jou vyand skanse teen jou oprig, jou omsingel en jou van alle kante beleer. Hulle sal jou met die grond gelyk maak en jou inwoners uitwis, en hulle sal nie een klip op 'n ander, een klip in jou op die ander laat bly nie, omdat jy die beslissende tyd van God se genade besoek aan jou verwerp het. Hierdie is 'n groot profesie van Jesus. Inteendeel, ons sien indirek hierdie profesie het nog impak vandag, nê. Nee, ek bedoel, Israel is alweer in 'n oorlog, of kan ons sê nog steeds in 'n oorlog. En Jesus sê dis omdat jy nie die beslissende tyd raak gesien het nie. Hy sê die raak gesien het, die tyd wat vir jou vrede kan bring. Die tyd wat jou kan genees, die tyd wat jou kan verlos, bevry. En ek wonder hoeveel mense leef vandag. Hulle is dalk nie Israel of Jerusalem nie, maar hulle is hulle eie Israel en Jerusalem en hulle sien nie raak wat is hierdie week nie. Ek bedoel, dis Easter en dis rugby en dis sport en dis kinders en dis skool en dis ons gejaagde lewens. Besef jy wat se tyd is dit nou? Dis wat Jesus sê. Besef jy wat aangaan? Hier is die tyd om jou hart stil te kry, seker te maak vir wie leef jy en wie is jou God in die lewe? Wie is jou prioriteit en wat's vir jou die belangrikste? Hier is 'n tyd van besluit, van kies. En Jesus sê, jou oë is blind. Jy soos jy sien, ja, is Paasfees en is hot cross buns en waar is jy eiertjies en jy weet die kindertjies speel en is alles en is pragtig. Hierdie is God wat mens word. Vir jou sê, ek het jou lief en ek sal die prys betaal vir jou sonde. Waar jy tekort kom om reg te leef, sal ek regmaak sodat ek en jy in 'n verhouding met mekaar kan staan en jou lewe vir ewig kan verander en mense beïnvloed. So mens, sien jy die tyd raak hierdie week, heilige week, sien jy dit raak? Is daar iets in jou hart van heiligheid, afsondering? Sê al hoe nader aan Vrydag, Here, my lewe behoort aan U. Dankie Jesus vir dit wat U vir my gedoen het. Dankie Jesus vir die liefde. So kom ons maak seker ons sien die tyd raak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Heilige Week, Palm Sondag, Jesus se intog, Jesus wat oor Jerusalem kyk en sê, as jy maar tog die genade raak gesien het wat tot jou beskikking is. En hoe bid ek dit vir myself, my gesin, my kinders, as hulle maar die genade sal raak sien. Maar nou het hulle nie. Van hulle het nie en dan is hulle lewe in pyn en swaar kry. Here, ons kom en ons sê dankie vir die genadetyd, dankie vir die liefde, dankie vir die vergifnis. Ons sien dit raak en ons leef in dankbaarheid teenoor Jesus met alles binne in ons. Here, hierdie week is u week, is afsondering tyd om te fokus op die prys wat u vir my betaal het. Dankie daarvoor Jesus, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.